Albany Emu is wereldwijd bekend voor hulle uitstekende skokbrekers en bladvere. Ek sal nie verbaas wees as hulle binnenkort weer bekend is vir die wonderlike stoele wat hulle maak. Hulle is stevig, sit baie lekker en jy kan selfs jou 150 kg vriend ook oornooi om in een van hulle te kom sit. En dan pas die beker met 'n oortjie ook aan die tafel.